Hoeveel sê Hebreërs 11, het in die grotte weggekruip, het onder skaapvelle weggekruip, om in die lewe te bly, terwille van die evangelie. Sal ons nie maar in die lewe wil bly, in vers 37. Want ek sê vir julle, dat dit wat geskryf is, nog aan my vervul moet word, en hy is saam met die misdadigers gereken. So dis dan die kern, dis die tekst. Jesus sal saam met die misdadigers gereken word. Hy sal uitgekryd word as 'n godlonaar onder die jode. Jesus is saam met die ongereddes, die veiles, getel. Jesus is uitgekryd as 'n wynsuiper. Was hy dit? So die Here Jesus is name genoem. Die Here Jesus is verwys na as die slegstes. Hoekom sal hy nie ook ons nie? Die Here Jesus sê in Matteus 10, dit is vir 'n leerling genoeg om soos sy Here te word. As hulle die Heer Beelzebul genoem het, hoekom nie ook die dienskneg nie? Is dit vanmôre vir 'n leerling genoeg om soos sy Heer te word? Is dit vanmôre vir julle genoeg om soos die Here Jesus te word? Wil julle wees soos die Here Jesus? Wil julle in die rug gesteek word deur jou beste vriend Petrus? Wil jy regtig soos die Here Jesus wees? Wil jy soos die Here Jesus wees wat verkoop word deur Judas? Wil jy soos die Here Jesus wees wat gekruisig word? Te wees soos Jesus, te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig, ek verlang te wees soos hy, maar net nie, die leed, en die seer wat Jesus gedra het nie. Matteus 26 vers 51, lees ons van hier dieselfde verhaal wat hier afspeel, hulle kom hulle arresteer vir die Here Jesus en Petrus gryp die swaard en hy kap Malchus se oor af. Vers 51 van ons gelees gedeelte, Lukas 22, maar Jesus antwoord en gesê hy op, dit is genoeg, en hy het sy oor aangeraak en hom gesond gemaak. Kan jy dink? Die oor is afgekap, sê die woord. En Jesus stel daar die oor op en sit hom terug. En Jesus vra vir Petrus in Matteus, Petrus, denk jy nie, ek het mag om my vader te bid vir 'n legioen engele en hy sal dit onmiddellik beskikbaar stel. As die Here Jesus daar wou, nie wou gekruisig word nie, sou hy nie. Kan die Here vandag een legioen engele beskikbaar stel om ons te beskerm. Kom ons lees dit. Matteus 26. Voor keer moet ek my hieraan herinner. Matteus 26 vers 53. Of denk jy dat ek nie nou my vader kan bid, en hy vir my meer as 12 legioen van engele beskikbaar sal stel nie. Nou, hoeveel 12 legioen is, weet ek nie. Maar ek neem anders baie. Wat hy beskikbaar kan stel, om te verdedig. Ons lees in die Ou Testament, dat die Here wou gehad het, hulle moes 'n oorlog wen, en die Here sê vir hulle, maar julle is net te veel, maak julle minder. Maak hulle iets soos 1000 en die Here kyk die 1000 en hy sê, julle is nog steeds te min. Julle is nog steeds te veel. En hy maak hulle minder na 300 toe. 300 man teen 'n leermag van duisende. Hoekom? Sodat die Here die oorwinning kan behaal en nie hulle nie. So waarop moet ons hoop?
dat die Heere een oorwinning vir ons kan behaal. Maar ons moet werk, ons moet doen wat van ons kant af, wat ons moet doen. God het nog nooit massas gebruik nie. Hy het minderheid gebruik. So as ons kyk na die Heere Jesus' verhaal, as ons kyk hoe die Heere Jesus die kruis geneem het en gestap het, met baie groot respect gesê, het die Heere Jesus soos 'n sissie na die kruis toe gestap. Of het hy gegaan, kop gelig, om te gaan sterwe vir ons? Het die Heere Jesus as 'n oorwinnaar daar gaan hang? Het hy uitgeroep, dit is volbring, die prys is betaal? Want ons kry hier die beeld, dat hy daar in die tuin van Getsemane, gesê het, laat hier die beker by hom verby gaan, nogtans nie my wil nie, maar u wil. En sommige skets hier die beeld, van hier die sagte, die Engels het 'n woord sissified, hier Jesus wat so sag is, wat nie kan opstaan vir homself nie. Is dit wie hy was? Of het hy as 'n oorwinnaar gestap na die kruis? En daar as 'n oorwinnaar gaan sterf, om dan weer as 'n oorwinnaar op te staan. Die Heere Jesus het die dood in gemars vir ons. William Booth, weet u wie sy? William Booth het 'n leermag sonder wapens mars hulle daar in 'n maffia area in. Daar word geskryf dat hy mars sy weermag in die hart van die Satan in. Daar waar die polisie, daar waar die weermag nie wou ingaan nie, daar het die kerk ingegaan. Daar het die kerk ingestap, om daar die ouens die evangelie te gaan gee. Die kerk was nie sissies oor die laaste 2000 jaar nie. Kom ons kyk na die kerk. In Handelinge is die stichting van die kerk, Handelinge 2. En lees ons in Handelinge 4 vers 13. Toe hulle Petrus en Johannes, die man opgewek het, wat daar gesit het, silver en goud het ons nie, maar dit wat ons het, dit gee ons aan jou, in die naam van Jesus Christus, die Nazareener staan op en loop, en hulle begin aangeval word, dier die fariseers en sadduseers, sê hulle in vers 12, en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel, wat onder die mens gegee is, waardeur ons gered moet word nie, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde, en eenvoudige manne was, het hulle verwonderd en hulle as metgeselle van Jesus herken, vers 17, maar dat hulle nog meer onder die volk versprei word nie, laat ons hulle dreig om nie meer in hierdie naam te spreek nie, vers 19, toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees, as God moet julle self beslis, want vir ons is het onmoontlik om te spreek oor dit wat ons gesien het. Is hierdie manne sissies wat hier praat, of sê hulle word gedreig van die groter afdelings af, en hulle sê, ons sal nie buig nie. Verder lees ons dat, hoe die kerk opgestaan het, hoe hulle oorlog gevoer het, geestelik en fisies, hoe hulle opgestaan het, teen sonde, hoe hulle gebid het teen die wêreldse sonde, hoe hulle kerke gebou het, hoe hulle oorwinnings gehad het. Hebreërs 11 sê hulle het koninkryke oorweldig. Die kerk het koninkryke oorweldig. Nie die wêreld nie, die kerk het koninkryke oorweldig. Hulle het evangelisasie gevat in die gevaarlikste plekke in. Hulle het sendingstasies gestig. Daar in die uithoeke manne alleen sendingstasies gaan stig. Dit vat manne. Handelinge 17 vers 6. Lees ons dat die wêreld maak 'n uitspraak en dit sê dat Petrus hulle, Paulus hulle, het ook onder ons gekom. En dan sê hulle in hoofstuk 17 vers 6. Die manne wat die wêreld in opskudding bring, is ook hier. Hoor julle?
Daar die 12 mannen, wat die wereld in opskudding bring, het ook hier onder ons gekomen en is hier. Daar die 12 mannen, wat die wereld geskud het. Sê vir my, was daar die 12 mannen sissies? Het hulle teruggeduins? In Handelinge 24 vers 25 vat Paulus die gouverneur Felix aan en sê vir hom dat hy gered moet word. Die gouverneur. En ons lees daar in vers 25 en 26 Felix het bang geword. En gesê, as ek later weer een tyd het, sal ek jou weer later roep. In Handelinge 26 vers 28 staan Paulus voor koning Agrippa. Sê vir hom, jy moet gered word. En koning Agrippa sê, jy beweeg my bijna om een kind van die Here te word. Sta nie terug voor konings nie. Soos Daniel het nie gebuig nie. Sy drie vriende het nie gebuig nie. In leeuwkuile gegooi en in brandende oone gegooi. Maar hulle het nie teruggeduins nie. Apostels is gejaag, maar het nie teruggeduins nie. Polycarpus, een man van 86 jaar oud, is gesê, verloon die Here, of jy word vir die leeuws gegooi. En hy duins nie terug nie. En sê, maar dan gaan ons jou op een brandstapel sit. En hy duins nie terug nie. En hy sit hom op die brandstapel en steek in die brand. En die wind kom en die wind waai die vuur weg, dat Polycarpus nie brand nie. Daar 100 na Christus. En uit woede uit, kom een van die soldaten en pers een mes deur Polycarpus. Dat sy bloed spuit so, dat het blis die vuur. Manne wat nie teruggeduins het nie. Manne wat nie teruggestaan het nie. Die kerk het opgestaan met oorwinnings. Die kerk het opgestaan in oorloë. Die kerk het opgestaan in herlewings. In die laaste 2000 jaar. Dit het manne gevat om die kerk te kry waar hy vandag is. Sal ons nie maar manne wees. Wat opstaan vir die woord. Wat opstaan teen sonde. Wat opstaan teen ander kerke wat sonde goed praat. Waar is die manne? Dit het manne gevat om te kom tot waar ons vandag is. Dit het manne gevat om mense by die kruis uit te bring. Dit het manne gevat soos Wesley, wat duisende kilo's met een paard afgeleid. Dit het Whitfield gevat om in haaglikste omstandighede te gaan preek. Wesley moes op sy pa se grafsteen staan om hoogte te kry, om die evangelie te kan preek. Spurgeon, om die gees van die tyd teë te staan. Martin Luther, om teë te staan. En dan denk ek terug aan 1944. 1944 was daar een kerk met duisende lidmate. En hier die kerk het begin afvallig raak en in 1944 al verkeerde lerings aanvaar en het die evangelie al in 1944 verwerp. Wat se kerk is dit? Die NG Kerk. En onder die NG Kerk in Durban en Smitstraat staan daar 44 kerkraadslede op. 44 wat sê ons is klaar. Met die valse ons staan op. En ons begin een nieuwe kerk. Na hulle begin die nieuwe protestante kerk. Hulle protesteer vir die waarheid, protesteer teen die leen. Opgestaan teen hoeveel, en daardie tyd is die wereld, is Suid-Afrika geskud, want het was nie die drie sisterkerke, en nie durf manne onder die enige kerk opstaan, en een aparte kerk stig, een heiligheidskerk, een heiligheidsbeweging, een evangeliese kerk. Die kerk, oor die laaste 2000 jaar was nie sissies nie. Ons is hier waar ons vandag is, omdat daar manne opgestaan het.
en vrouwen opgestaan het. Verder in die derde plek, laatste plek. Ons vandaag kan nie bekostig om sissies te wees nie. Ons kan het nie bekostig. In 2 Timoteus 1 vers 7 tot 8 staan daar, God het ons nie een geest van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. God het ons nie een geest gegee van vreesachtigheid nie. Om te vrees vir die wereld, nie maar van krag om op te staan, om sissies te wees nie, maar om op te staan vir die Here Jesus, om op te staan teen sonde. Die kerkse plig, die kerkse weg. In 1 Korintiërs 16 vers 13 staan daar, skryf Paulus vir die gemeente van Korinthe, waak, staan op in die geloof, wees manlik, wees sterk. Laat my so denk aan een vrou daar in Brits. Sy sê, sy soek een man, maar sy sê, sy soek nie een sagte man nie. Sy sê, sy soek een man met een baard. Een man. Sy soek nie iemand wat bene haar skeer, en sy soek een man.